Baie dankie, Pastor Mans. Familie en vrienden in Christus, kan ons asseblief net opstaan? Net voor ik begin, sal jy net saam met my werk, net asseblief net vir my opstaan? En die simpel ding, wat ek graag wil hê ons moet doen, en ons het dit nou net so pas gedoen, die lofprys en aanbidding wat ons nou net gedoen het, om die Heilige Gees te verwelkom in hierdie plek. Maar net voor ek begin met die woord, wil ek net seker maak, dat wanneer ek hier staan, dat het nie oor my gaan nie, maar het gaan oor Jesus. Wanneer ek hier staan, dan wil ek nie maar moet vir my sien nie, maar moet vir Jesus sien. So kan ons om asseblief een lofoffer gee in hierdie plek vanaan. Kan ons asseblief die machtige Jesus Christus een lofoffer gee in hierdie plek. Daar is die een skrif wat my altyd bemoedig. Dis die een skrif en die vertaling sukkel ek om altyd by u te kom. Maar die skrif lees soos volg, dit sê dat, en David skryf dit en hy sê dat, magtig is die God en hy is waardig om geprys te word. Hy sê, magtig is ons God en hy is waardig om geprys te word. So, wat dit vir my sê, is dat die God wat ons dien, het vir ons deurgedra. Die God wat ons dien, het vir ons dinge gedoen, toe ons dit nie vir ons self kon gedoen het nie. Die God wat ons dien, het ingetree, toe ons nie kon intree nie. Die God wat ons dien, het bonatuurlijke werke, al reeds bewerkstellig, vir jou en my voorgang. En as jy dit glo, kan as asseblief in hierdie plek, net die God, net nog een keer, een lofoffer gee asseblief. Fantastisch. Die laaste gedeelte, asseblief, hou net saam, die laaste gedeelte sê, en hy is waardig. Dit sê, en hy is waardig, sê dit. Nou, dit is miskien nou net vir een persoon wat hier is vanaand, en miskien een van ons kykers daar by die huis. Dit is miskien net vir een persoon hier vanaand, en miskien vir een persoon van ons kykers daar by die huis. Want as ek die woord waardig hoor in myself, dan wat ek moet doen is, ek moet stilstaan eers, en ek moet net so terugkyk. En as ek terugkyk, dan verstaan ek dat hoekom ek hier staan, is omdat een God wat ek dien, het my deurgedra, hy het my oorgedra, hy het my onderdeur gevat, en hy het my laat staan en nie beskaamd laat staan nie. Ek sê vir die familie, kan ons die God wat ons dien, net die prijs gee wat hy verdien. U mag maar sit, u is fantastisch, u mag maar sit. Ek wil net vanavond, voor ek begin, wil ek net graag eer gee aan die man van die huis. En Pastor Mans, ek wil vir u baie, baie dankie sê vir die voorreg wat u aan my gegee het. En ek wil ook vir u dankie sê dat u baie meer van my dink as wat ek van myself dink. Ek sê vir u baie, baie dankie. Daarvoor kan ons die man van die huis asseblief een hande klap gee. Dan net vinnig iets sê. Gemeente, jy sal miskien nie dit weet van my nie, en jy sal het miskien ook nie glo nie. Maar, toe ek een jonger seun was, was ek verskriklik hardkoppig, en ek was baie eiewys geweest. Ek wil nooit verkeerd wees nie. En, ek weet nie wat het was nie, vir geen rede nie, het ek altyd vir my ma gesê, maar mami, ek is seker nie deel van die familie nie. Ek het seker een wit pa. En my ma het altyd vir my gesê, my kind, jy is laf man. Jy is laf, maar ek wil net vanavond sê, my ma was verkeerd geweest, ek het een wit vader, en hy noem vir my, ek is sy kind. So kan as asseblief vir my vader een hande klap gee. Dan wil ek net graag vir al die godsmanne dankie sê, wat insa in my leven het, en wat vir my sien as hulle werk, en rechtig waar hulle doen het met soveel passie en liefde, en hulle reik elke keer uit na my toe, en was dit nie vir hulle nie, so ek nie vanavond die wees nie. So ek wil net graag vir al die godsmanne wat in my leven insa, wil ek graag uitsonder, en dit is mense soos Dominee John van Wyk, dit is mense soos Pastor Sam, dit is mense soos Bishop Eric James, en dit is mense soos, en dit is die meest belangrikste persoon, dit is my skoonpa, Pastor Sean October. Kan ons asseblief die manne van die Here net die hande klap gee asseblief. Ek gaan baie kort bedien, ek het nog net een laaste persoon aan wie ek erkenning moet gee, en dit is my vrou en familie by die huis. Ek wil net vir julle sê baie dankie dat julle vir my ondersteun en vir my toelaat om te doen wat die Here vir my geroep het om te doen. En kan ons asseblief vir al die vrouwe wat goed is, een hande klap gee asseblief. So familie en vriende in Christus, vanavond wil ek graag vir julle lees uit Johannes 9. As jy die Bybels het, kan jy net vir my gaan na Johannes 9, asseblief. Johannes 9. En dit lees soos volg. Dit lees, terwyl Jesus wegstap, sien hy 'n man
wat van sy geboorte af blind was. Sy disciples vra hom toe, deur wie se sonde is dit dat hierdie man blind gebore is, sy eie of sy ouers se? En Jesus antwoord, dit is nie deur sy eie sonde nie, ook nie deur sy ouers se sonde nie, maar hy is blind, sodat die werke van God doen in hom gesien sal kan word. En dit is net tot daar wat ek graag wil lees. So dierbare vrienden en familie, pas die maand, toe jy nog gebid het, toe die so pas vir my bevestig, dat die titel van my boodskap is spot on. Die titel van my boodskap, jy kan miskien net die persoon sy hande langs aan die vat, net so aanvat, en net vir hulle in die oog kyk en vir hulle noem, dat die titel van my boodskap is, perspektief is alles. Perspektief is alles. Perspektief is alles. Ek het destijds het ek een artikel gelees waarin hulle sê dat ons denkwijze word opgemaak door 5% realiteit en 95% perspektief. Dit sê vir my dat ons perspektief het die vermoë om ons realiteit te oordompel. Ons perspektief het die vermoë om ons realiteit te verdruk. Ons perspektief het ook die vermoë om ons realiteit te verlig, te verhelder en soveel beter te laat lyk. Maar wat ek vanaand saam met u wil praat is dat hoe die duivel baie keer te werke gaan en ons beroof van ons perspektief en ons nie laat sien die goedheid en guns van God oor ons lewens nie. En daar is die een Bybelversie wat sê, dat sê dat ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, dit is teen bose geeste. En dit is regtig wat ek vanaand wil aanhaal om seker te maak dat ons verstaan dat die duivel is daarop uit om seker te maak dat ons perspektief rondom ons families, ons perspektief rondom ons kinders, ons perspektief rondom ons man, ons perspektief rondom ons vrou, ons perspektief oor ons besigheid, ons perspektief oor ons gezondheid, ons perspektief oor alles, as hy besig om te beroof en gevangene te hou. En as ons nie opstaan en sê dat, weet jy wat duivel, jy gaan dit nie recht kry nie, want die Here wat ek dien, sal vir my een uitweg maak wat daar nie uitweg is nie. Ek kyk nie na myself toe nie, maar ek kyk na hom toe. As iemand het geloof kan, asseblief die Here een prijs gee in die plek. So, dan gaan het verder, en weet, die Bybel sê dat, wees nuchter en wees wakker, want jou vijand, die duivel, is soos een loop rond soos een brullende leeuw op soek na iemand om te verslind. Maar ek wil vanavond vir die duivel sê dat jy is een leenaar en jy is net gekant teen enige iets wat God verklaar het. Dit is al waar teen hy gekant is. Maar ek wil heel ons moet maak soos Jakobus vir ons sê. Jakobus sê dit. Hy sê, al wat ons moet doen is, ons moet gehoorsaam wees aan God. Wees gehoorsaam aan God. Verklaar die duivel jou nommer 1 vijand. Gee hom geen kans om in te kom nie, hy sal vlug, van hy sal niks kan recht kry nie, as iemand het geloof kan, as amie sê in die plek. Ek het een tykie terug, 3-4 weke terug, het ons vir pastoor Gerry gehad, en hy het bedien, en gedurende die bediening wat hy gehad het, het ek achterna na hom toe gegaan, en vir hom gesê, Gerry, fantastische boodskap wat jy gebring het, jy het my regtig waar gestig, jy het my opgelig, jy het vir my, laat goed besef van myself, wat ek nie van myself besef het nie. En Gerry draai om en hy sê vir my iets terug. Dit is nie die woorde wat hy vir my gesê het nie, maar dit is hoe dit vir my gevoel het. Van wat Gerry gedoen het, is dat hy het iets hier binnen in my aangeraak. Hy het iets hier binnen in my gaat mors mee wat ek wil verdruk het. Hy het iets hier in my gaat praat wat ek gedog het geslaap. Maar toe Gerry dit sê, toe wat gebeur is, toe word het weer in my ontwakker. En die ding wat Gerry aangeraak het, was dat ek is oorspronkelijk van Ceres en my probleem waarmee ek gesukkel het, was perspektief geweest. En ek kon nie geglo het vir een oomblik, dat enig iets goddelik goed uit Ceres kon gekom het nie. Ek kon nie geglo het vir een oomblik, dat enig iets goddelik goed uit Bella Vista kon gekom het nie. Ek kon nie geglo het, dat enig iets goddelik goed uit die ou blok uitgekom het, van dis waar ek gewoon het, maar ek is hier vanavond in oorwinning om vir die duivel te sê, jou plan het nie gewerk nie. Ek sta en ek verkondig dat Jesus Christus is my koning, en hy woon in my, en hy wat in my is, is sterker as hy wat in die wereld is. So perspektief is alles, perspektief oor jouself, perspektief is alles. Jy kry twee mans, hulle staan in precies diezelfde storm vastgevang. Die een persoon is paniek bevangen, hy weet nie wat om in homself te doen nie. Die ander een staan,
en hy het 'n glimlag. En ek vraag myself af, is dit moontlik? Is dit waar? Kan dit wees? En in die Bybel is daar 'n voorbeeld van dit. Dit is die voorbeeld waar Paulus op die boot is, waar met die manne en daar's 'n en die see is oproerig en dit lyk of hulle doodgaan en die manne sê, hulle sê ons gaan dood. Ons gaan dood. Ons gaan dood. En Paulus sê bly asseblief stil. Niemand gaan dood vanaand nie. Dis wat Paulus sê. En weet jy wat, en ek doen 'n bietjie introspeksie en ek vraag myself af, hoe is dit moontlik? Hoe kry 'n mens dit reg? Hoe kry jy daai gemoedsrus in Christus in? Hoe weet jy dat hy vir jou daar is wanneer jy hom die nodigste het? En weet jy wat die Here sê vir my Jane Week? Die enigste manier hoe die twee mense die verskillende uitkomste het ook is as volg. Wat die een doen is, en dis een wat paniek bevange is, hy is gefokus op homself. So hy kyk na homself, en sy magte en dan sien hy wat teen hom staan en dan weet hy dat hy nie dit kan oorkom. Dan kry jy die volgende persoon, hy kyk na homself en in sy magte, maar dan sien hy dit wat voor hom is, is groter as hy, maar hy verstaan dat daar is 'n groter God wat hy dien, daar is 'n God wat gaan uitkom wanneer hy hom nodig het, daar is 'n God wat hom gaan aanraak wanneer hy hom nodig het, daar is 'n God wat bonatuurlijke dinge kan vermag, wat geen mens op hierdie aarde kan doen nie, en dit is die heilige God wat een en elk van ons dien, broers en sisters. As hy dit geloof, kan hy asseblief vir my een amen gee in hierdie plek. My navorsing terwyl ek besig was met dit als, ek vind toe 'n stukkie navorsing wat ek baie interessant vind, verskriklik interessant. Die stukkie navorsing sê dat daar is 189 keer die woord deure in die Bybel gebruik. 189 keer word die woord deure in die Bybel gebruik. Nou ek het dit, ek myself gevra, deure. Ok, ek verstaan dat ek kry in my gees in. En jy moet verstaan, dat wanneer die Here sê, dat is deure, en jy vat jou Bybel, jy is in een moeilike spot, dinge werk jy uit, jy wil graag jy daar moet verbetering kom, jy vat jou Bybel, jy sit dit voor jou, jy maak dit oop. Maar wacht al, daar is een skrif, wat sê, dat die deure, wat ek voor jou sit, wat ek oopmaak, sal geen mens kan toemaak nie. So ek weet nie vir wie ek hier is vanavond, maar miskien is ek hier vir een persoon. Een persoon wat miskien nodig het vir een deur om het oop te gaan en ek wil het verklaar jou leven en vir jou sê dat hy deur sal oopgaan. Miskien is daar persoon wat 8 deure nodig het om oop te gaan vanavond en ek is hier om vir daai persoon te sê dat die Here oor jou en 8 deure sal oopgaan oor jou leven. Miskien is daar persoon wat 9 deure het om oop te gaan. 9 deure moet oopgaan vir daai persoon en ek is hier vir daai persoon ook om te sê dat die Here hoor jou en die deure sal oopgaan vir een en elk van ons, maar dan is ek hier vir die persoon wat regtig waar daar sit, die persoon wat op sy laaste is, en die persoon sê, Here, gee my alles wat ek kan, gee my alles wat ek kan, Here, ek kan nie met my eie krag, gee my alles wat ek kan, ek wil vir die persoon vanaand net stig met die volgende woorde, 189 deure gaan oop in die naam van Jesus, ek pleit dit oor jou in die bloed van Jesus, as enig een het saam met geloof, kan ons asseblief die Here net prys gee in hierdie plek. So, my fondasieskrif het gegaan oor die disippels en Jesus, toe Jesus die blinde man genees. En wat gebeur, wat vir my baie uitstaan van dit is, en dit is regtig waar wat ek vanaand saam met jou wil praat, is 'n paar wenke oor hoe mens verhoed dat jou persepsie van jou gesteel word. Hoe verhoed jy dit? En ek wil vanavond vir 3 wenke gee wat ek toegepas het self die laaste tyd en dit werk absoluut. Dit werk absoluut. So dit is die eerste wenk. Die eerste wenk is dat, bly weg van negatiewe vriende. Bly weg van negatiewe vriende. Nou, dis die oomblik waar ek miskien moet bely en net sê dat mami, ek was verkeerd gewees. Want toe jy gesê het dat moet jou nie meng met die semelsie van die varke gaan jou opvreed, ek dit nie verstaan nie. Toe jy gesê het dat die mense vir wie jy goed is nie goed vir jou nie. Toe jy gesê het, bly weg my seun, toe wou ek nog steeds gaan. Toe jy sê, Jane Week, moet jy laat huis toe kom, toe kom ek nog steeds laat huis toe. En ek weet nie, miskien is jy nog van jy wat ook voel dat jy moet bely, want jy het verkeerde vriende gehad en dit het jy verhinder om te kom waar jy kon gewees het. Maar ek wil vanavond vir jy sê, ek wil vir my ma en vir jy bemoedig, dat die Bybel sê, toe ek 'n kind was, toe het ek gedink soos 'n kind. Maar nou wat ek 'n volwasse is, het ek daai dinge agtergelaat. So mami, daar's goeie nuus.
Die tweede wenk wat ik samen met u wil oorpraat, die tweede wenk is, dit is getuig. Dit is getuig. Dit is getuig. En die rede hoekom ek wil hee is dat, die getuig opbring, is dat, wat gebeur is dat, ons het een kultuur in ons kerke, dat ons getuig vir die wonderwerk. Ons getuig wanneer dit gebeur. Maar baie min en selden, kyk ons terug, na die wonderwerk reeds gebeur het. Laat my asseblief een punt probeer bewys. So wat gebeur? Jy kry jy werk, jy is ongekwalificeerd. Jy moes nie die werk gekry het. Ons kom kerk toe, ons kom getuig en ons sê, die Here was goed vir my gewees, hy het my verlig, was het nie vir hom nie, dan sou ek dit nie gekry het nie. Wat ons baie keer mis, is dat 10 jaar later is jy nog steeds in die werk, en was dit nie vir die Here se genade om jou toe te rus met alles wat jy nodig het nie, sou jy miskien nie die werk gehad het nie. Baie keer kom ons en ons getuig oor die genesing wat ons ontvind het, maar ons kom nie terug om te getuig dat 10 jaar later staan ek nog steeds sterk nie. Baie keer kom ons en ons sê dat ek het dit ontvang, ek het daai ontvang, maar ons kom nie terug om die Here nog weer eens die lof en offer en prijs te gee nie. En vir my is dit van kardinale belang, dat as ons een kultuur van getuig wil aanhuts in onsself, dan moet ons dit doen, sodat die duivel kan weet dat daar geen plek is vir hom in te kom nie, van wat gebeur, wanneer ons nie getuig nie, dat doen ons die volgende aan onsself. Ons beroof die volgende broer en sister van een motivering. Ons beroof die volgende broer en sister van een motivering. Wat volgende gebeur is dat, die broer en sister vir wie jy getuig het van jou oorwinning, word daar in plek in gestel om vir jou te herinner, wanneer jy weer in jou laagte is, onthou jy wat die Here vir jou gedoen het, onthou jy wat die Here vir my gedoen het, hoekom sal hy nie weer deurkom vir ons nie, ons moet glo, kom ons bid, en dit is waar oor dit gaan, dames en heren, en as jy vanaand glo dat die Here moet een getuienis lewe het, van een en jaar van ons kan ons asblief die Here een lofoffer gee in hierdie plek, asblief. Die laaste een wat ek wil oorpraat, en dit is absoluut die laaste wenk vir perspektief is alles. Wat gebeur is dat Jesus kom, later in die story in kom Jesus en hy vind dat hierdie man is uitgeban uit die stad uit. Hy is buiten, hy loop rond, hy kom na hom toe en hy vraag hom, het hy gehoor van die seun van die mens? En die blinde man se antwoord is, wat nou kan sien, en hy sê dat, nee, sê vir my wie dit is, sodat ek in hom kan glo. En ek weet nie regtig vir wie dit is vanavond nie, maar ek glo dat die Here vir ons iets probeer sê. Ek glo dat die Here vir ons sê dat ons moet op 'n plek kom waar ons begin glo in sy goedheid en guns. Ons moet begin ons oog toespits op die kruis. Ons moet ophou loop rondkyk wie is hier en wie is nie hier nie. Wie is saam en wie is nie saam nie. Van ons moet weet dat ons is uitgekies. Nie ons almal nie, ons is uitgekies. Jy is uitgekies. Ek is uitgekies vir 'n tyd soos hierdie. En as ons nie op ons plek kom nie, dan sal daar altyd teenkanting wees. Dinge sal nooit reg gaan nie. Ons gaan altyd probleme van ons hardloop in 'n posisie of in 'n baan waar ons nie moet wees nie. Maar as ons in die oorwinningskracht van Jesus beweeg, en ons beweeg in sy wil, en ons is waar hy wil eens moet wees, dan kan enig iets en enig iets vir ons gebeur. En dan wil ek net vraag, dat kan ons gewoon net asseblief net opstaan, kan ons asseblief net opstaan, en dit is een praktische voorbeeld wat ek net graag wil maak, dit is een praktische voorbeeld wat ek graag wil maak, en afsluiting is absoluut een praktische voorbeeld. So wat die blinde man sê is dat, hy sê vir my, wie is die seun van die mens, sodat ek in hom kan glo. Nou ek weet, jy het al gehoor van Jesus, van die blinde man het op daai oomblik nie. Hy het nie geweet dat Jesus is die een wat gebore is, hy is die een wat gesterf is, hy is die een wat opgestaan het, hy is die een wat een en elk van ons kom skoon was het van ons sonde nie. Hy het nie geweet dat Jesus is die een in wie God gestuur het om een en elk van ons te kom red op hierdie aarde nie. Hy het nie dit geweet nie, maar ons weet dit vanaand, ons weet dit vanaand, ons weet dat ons is hier vir Jesus en vir niks anders nie. Kan ek vra dat ons net ons hande uitstek in erkenning dat ons wel weet wie is Jesus, dat ons weet dat die seun van die mens het gekom om een en elk van ons te kom red, dat hy is hier, hy lewe in ons, hy het ons nog nooit verlaat nie, hy sal vir ons laat oorheers, hy sal seker maak dat enige iets wat ons wil hê, wat binne in sy wil is, sal ons wel bekry. Kan ons hande oplig en net sê, Hemelse Vader, ons weet dat hy is hier saam met ons, en ons weet dat al die goed wat ons graag wil bemag kan ons doen deur eer krag, en ek
vra dat u vanavond op een en elk van ons sal neersak en vir ons aanraking sal gee soos ons nog nooit van tevore gehad het nie. Dat ons perspektief oor ons vermoë verklein, Vader, maar dat ons perspektief van u vergroot, van u as die weg, Vader. U het die antwoorde, u is die krag, Vader, en ek bid dat ons dit sal sien. Ek vertrou dat ons dit sal sien. Ek bid dat ons sal op 'n plek kom waar ons sal weet wie ons is in Christus, dat ons nie in verkeerde baan sal hardloop nie, Vader, dat ons is wie ons is. Ek aktiveer almal se anointing, se beloftes oor hulle lewe, Vader. Die goed is nie weg nie, die goed is nog steeds daar. Die perspektief wat die duivel van ons gesteel het om vir ons te laat glo dat die deure het toegegaan, as vanaand verbreek in die magtige naam van Jesus. Van wat die duivel baie keer doen, Vader, is dat wanneer jy deur van ver af kyk, dan lyk dit vir jou huis toe. Hy lyk vir jou huis toe, maar ek wil vanaand 'n pleidooi doen by my broers en susters in Christus en vir hulle aanmoedig, gaan doen inspeksie by daai deur. Gaan doen inspeksie by daai deur, want daai deur is nie toe nie. Gaan doen inspeksie by daai deur. Daai huwelik wat verbrokkel is, daai vriendskap wat verbrokkel is, iemand wat moet van verskoning vaar, gaan terug en maak inspeksie by daai deur. Daai besigheid wat nog nooit van die grond af gekom het nie, gaan terug en maak inspeksie by daai deur. Moet dit nie net so laat nie, want die duivel sal ons laat glo goed wat nie waar is nie, want die Here het gesê in sy woord in, die deure wat ek voor jou sit en wat ek oopmaak, sal geen mens kan toemaak nie. So as jy dit glo saam met my vanaand, kan asseblief die Here in hierdie plek 'n lofoffer gee.